Kan jy dit hoor, soos die branders breek van Victoria Bay tot in Gouda se maan. Kan jy dit sien soos die son opkom en skyn oor die outeneika berge. Beleef jy dit, die tuinroete, 'n plek waar God regeer. Mense wat 'n verskil maak met geloof, liefde en hoop. 'n Streek wat God ken, mense liefhet en hulle wêreld vernuwe. Opbake 2:14 sê, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here soos die waters die seebodem bedek. Welkom by Doxeroe Tuinroete. Goeiedag vriende, as ons nog ontmoet dit nie. Ek is Gerard en dit is my voorreg om vir julle baie welkom te sê by Doxeroe Tuinroete se aanlyn boodskap vandag. Ek vertrou dit gaan vir jou baie spesiaal wees, regtig iets beteken terwyl ons voortgaan met ons reeks noodsaaklik. Vir vandag gaan Jake uit uh, Auckland, Nieu-Seeland vir ons bedien met die woord. Miskien het jy nie geweet nie, maar Doxerhou Auckland vorm nou ook deel van Doxerhou Tynerotezone. Hy was onlangs in Suid-Afrika vir leierskapbyeenkomste en was so goed om saam met hom te kon kuier en te hoor dit wat die Here besig is om te doen in hulle asse kampus en ook in hulle stad. Ons sê vir die Here dankie en kom ons hou ook aan om te bid vir hierdie bediening. Voordat ons saam gaan deelneem aan die woord, kom ons bid dan ook saam en ons vertrou dat die Here regtig vir jou kan gebruik om in ons lewens dinge in te bou sodat ons lewens, ook ons finansiële lewe, hom eer. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U so betrokke is in ons lewens, in die detail. Niks gaan by U verby nie, Here. En dankie dat U betrokkeheid in ons lewens nie is omdat U van ons iets wil nie maar omdat u vir ons en vir u wêreld iets wil hê omdat u ons liefhet. En daarom bid ons Here dat u vandag vir Jacques sal gebruik en dat hy, dat u deur u woord en deur u die gees dinge in ons lewens sal inbou sodat ons kan groei in hierdie lewe wat u vir ons nou skenk in Christus. Dankie dat selfs ons finansiële lewe nou in Christus geherposisioneer is. Ons het ewigheidslewe, ewigheidswaarde in dit wat ons doen ook met ons finansies. Help ons vandag om meer van dit te leer en te implementeer deur die hulp en die werking van die Heilige Gees. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Geniet vandag se boodskap. Ons gee dan oor aan Jacques van uit Auckland, New Zealand. Hallo en baie welkom saam met my. My naam is Jacques van Wyk. Ek is hier van Doksa Dehou in Auckland. Dis lekker om sommer julle te kuier en uh ook uh voorreg om deel te wees van die tuinroete sone en dan ook van die groter Doksa Dehou familie. So uh, voorreg om dit te kan deel wees en saam so met julle te kan journey en dan ook rondom ons reeks waar wat ons noem noodsaaklik omdat ons besig is. En uh um, ek vra dat jy net jou hart sal oopmaak en soos wat die Here net in ons harte kom gesês dat jy 'n openheid sal lê en uh dat die Here ons sal kom lei net vandag aan dit wat hy vir ons in ons wil doen en ook deur ons wil doen in ons lewens. Nou hierdie reeks noodsaaklik uh, gaan eintlik oor twee omgewings waar ons bietjie gesels en waar dit uitdrukking vind, naamlik die dringende omgewing van ons lewens en dan ook die belangrike. Ehm um, ons het te doen met hierdie twee amper half kwadrante in ons lewens. Goed, is dringend en dan is al goed wat belangrik is. Nou die rede hiervoor is is dat ons Baie kere in plekke beland in ons lewens waar die belangrike goed ehm um, nie noodwendig altyd geadresseer word nie. Ons vergeet daarvan of baie keer kyk ons oor dit en dan raak hy belangrike goed 'n dringende ding in ons lewens in. En, en ons wil nie op daai plek net die heeltyd funksioneer nie want dit is waar spanning inkom en uh, angstigheid in ons lewens in en waar hopeloosheid inkom want alles is net hierdie druk want ons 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 voel dat alles hamer hier op hierdie dringende omgewing van ons lewens en dan um, so dis hoekom so dit belangrik is in hierdie reeks om te sê maar wat is noodsaaklik om op ag te gee in ons belangrike dele van ons lewens sodat dit nie daarby uitkom kom ons praat bietjie oor die goed en dan spesifiek ook met die fokus dan nou met hierdie reeks op ons finansies om te sê dis noodsaaklik dat ons in ons finansies as 'n sekere belangrike goed waarna ons moet kyk en seker maak dat dit skuif nie na hierdie dringende die hoof van ons lewens nie want weer eens dit is waar ons baie keer baie spanning beleef. Anidillaard het gesê how we spend our days of course is how we spend our lives. So hoe ons ons dag elke dag spandeer en op goed fokus het eintlik 'n direkte impak op ons lewe vorentoe en daarom is dit belangrik dat ons sal kyk na dit. Nou binne ons finansies is daar 'n klomp aspekte of klomp komponente wat ons finansies opmaak en een van die goed wat belangrik is, is om oor te praat ehm um, wat belangrik is en ons moet seker maak daai ding kom nie op 'n dringende plek in ons lewens nie is die hele konsep van skuld nou ek weet die term is 'n baie touchy subject uh, vir baie van ons maar ek wil vandag vir jou sê kan jy vir oomblik net jou hart oop maak en besef dat God iets te sê oor myne jou finansies. Meer as dit het, het God iets te sê in sy woord oor skuld en spesifiek ons verhouding met skuld en hoe ons daarmee te werk gaan in ons lewens. Almal van ons gaan iewers te met skuld te doen hè. Uh skuld is deel van ons lewens. Maar die vraag is wat ons bevry uitkom is die motief agter skuld. Wat is ons motief vir skuld maak in hierdie lewe en <coughs> hoekom ons baie keer Baie mense alleself in moeilike plekke bevind as gevolg van skuld. Ek wil jou vat na nou 'n skrif toe as 'n beginselskrif vir ons waarvan ons gaan werk vandag. En dit is Spreuke 22 vers 7. Dit sê: "’n Lener is die slaaf van die man by wie hy leen." As jy iets leen by iemand of by 'n instansie, sê hy as jy 'n slaaf, 'n dienaar van daai persoon of van daai instansie. Nou die die kern of sleutelwoord in hierdie skrifgedeelte is nie noodwendig skuld of of len of die goed nie maar vir my die woord slaaf. Is die woord slaaf. En daar's er baie goedes in hierdie lewe wat wil mag uitoefen oor jou lewe wat jou 'n slawe wil maak van dit. En ehm um, wanneer ons 'n bietjie kyk na ons samelewing en ook spesifiek die media, is dit so interessant dat daar er twee areas is wat die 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 media spesifiek kom inspel in ons lewens en uh ons dryf baie keer na 'n plek van skuld toe en wat maak dat ons 'n slaaf word van skuld? Die eerste een is ons emosies. Uh advertensies speel op ons emosies. Ehm um, hulle sal goed gebruik soos byvoorbeeld, ay, hey, blydskap en hoop, alles goed wat ons voel nê, nee. uh of vrede lê daarin dat jy die nuutste model kar koop of luister as jy wil peace and tranquility beleef koop vir jou hierdie nuwe matras, dit gaan jou lewe verander. En baie keer kom ons op 'n plek waar ons hierdie uh, gevoel wil of hierdie emosie wil vul. Ons, jy weet, hulle speel op dit en ons wil dit vul. Ons kan nie noodwendig dalk altyd dit bekostig nie, maar eers iets voel ek net hierdie leemte, ek moet dit vul. En baie keer gemaak ons skuld onnodiglik en dit bring ons op 'n moeilike plek. Die tweede deel word dit op inspel ons waarde, van wie ons is uh maak meer by mekaar sodat jy meer waarde voel, dalk sou voel en dat jy hierdie sekere status kan handhaaf in die samelewing en en baie keer speel hulle mense teenoor mekaar af. Jy weet, is jy hier bly of daar bly, is jy belangriker of het jy meer waarde of as jy dit besit en daai besit, dan het jy meer waarde en en weereens bring dit ons baie keer op 'n plek waar ons skuld maak wat nie nodig is nie. En op 'n moeilike plek vorms dit wat maak ons slawe van skuld. Nou ehm um, Ek dink uh, ons moet altyd kan onderskei tussen hierdie twee konsepte van begeertes en behoeftes. Daar's sekere behoeftes wat ons het en baie keer vir 'n behoefte gaan jy ook skuld maak. Jy moet dalk 'n huis koop. Ehm um, <coughs> miskien as jy in 'n in 'n probleem area van jou lewe en jy moet skuld maak om jouself dalk uit dit uit te kry. Ek weet nie wat jou situasie is nie, maar maar wanneer daar begeertes is en ons wil volgens begeertes die jalte skuld maak sal dit jou 'n slaaf maak van dit. Ehm um, en ons moet so die Here vertrou dat ons nie in daai ding verval nie. Paulus kom egter in 1 Korintiërs 6 en hy raak 'n baie belangrike ding hier aan waar hy praat oor sekere sondige uh dade wat hy sê van die vlees wat ons voor moet oppas en hy sê wanneer jy ingee in hierdie dade en jy hou aan met dit, gaan jy iets van God se koninkryk mis. Hy sê, jy weet, onder andere praat hy oor dronkenskap byvoorbeeld en ehm um, hy sê weet jy wat as jy gaan ingee in dit, ehm um, gaan dit dit gaan nie op 'n pad vat waar jy verblind word. Jy gaan nie meer God regtig kan raak sien want jy's so verblind met jou fokus is geskuif. En weet jy wat, jy gaan iets van God se koninkryk mis. Jy gaan dit nie sien nie want jy gaan jouself eintlik in die voet skiet, as ek dit sou kan noem. En ehm um, een van die goed wat hy ook hier aanraak is die hele konsep van gierigheid, greed, soos die Engelse sê gierigheid. En dan kom hy net letterlik 'n paar verse later en hy en hy en hy sê hierdie volgende woorde nadat hy oor hierdie sondige dade praat en sê hoorie as jy in dit verval wees versigtig want jy gaan God se koninkryk mis en wat sy wil vir jou lewe is. Hy sê jy kan dalk sê dis nou 1 Korintiërs 6:12 jy kan dalk sê ek mag nou enigiets doen maar ek sal daarop antwoord sê Paulus nie alles is vir jou goed nie. Selfs al sê ek mag enigiets doen, mag ek my nie deur enige iets laat verslaaf nie. En dis baie duidelik wat hy hysos sê is dat jy kan, jy's op 'n plek en jy kan enigiets doen. Die keuses wat jy maak is jou keuses. Hy sê maar nie alles wat Dan openlik is vir jou om dit doen is noodwendig goed nie. Jy kan môre gaan skuld maak. Jy kan môre gaan vir jou net klomp goed koop en jou self verryk en net materialisties na goed kyk en net by mekaar maak met mekaar, maar dit is nie altyd 'n goeie ding nie. Hy sê maar maak nie saak wat nie. Hierdie beginsel moenie jouself 'n slaaf maak van hierdie goed nie. Moenie 'n slaaf word van hierdie hierdie greed, hierdie gierigheid wat ons baie keer en wat die samelewing vir ons kom wys of na ons toe lei, hierdie media baie keer ons so toe lei na 'n plek van gierigheid en nie. My vraag vandag aan jou is die volgende. Is jy 'n slaaf van skuld? Het jy hierdie is al hierdie begeerte goed, jy weet ek wil net by mekaar maak en op 'n of ander dag is ons op 'n moeilike plek en ons vind onsself dat ons 'n slaaf is van skuld. Die Engelse woord wat baie keer gebruik word in van die vertalings praat van do not be enslaved. Do not be enslaved en dit gaan alles oor hierdie mag wat iets oor jou het. Is dit hierdie by wie jy geleen het en en hierdie skuld wat jy gemaak het, hierdie instansie of hierdie persoon het nou ewe skielik mag oor jou. En wanneer iets anders as God mag oor jou het, is dit nie 'n goeie plek om te wees nie want dit beïnvloed jou vryheid. Dit maak jou kortsigtig want jy kan nie regtig perspektief hê nie want alweer op jou nou fokus is hierdie skuld, hierdie druk wat jy op jou lewe het en uh, dit maak ons kortsigtig. Ons opsies is beperk. Ons sukkel om regtig planne te probeer maak en dan op die einde van die dag ook kan jy in 'n in 'n 'n ritme verval of 'n sikkel as ek dit sou kon noem waar jy alles selfbeheersing verloor en net meer en meer skuld maak om goeder net bo water te hou en selfbeheersing op die einde van die dag sê iets of impliseer ons karakter. Jy weet en dis waarna ons geken word, ewenas gelowig is, is hoe ons karakter uitdrukking vind. En so dis hoekom dit so belangrik is om versigtig te wees oor die goed en waarvan word ons se slaaf in die lewe en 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 dat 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 hierdie wat ook al mag het oor ons lê, ons moet ons voor versigtig wees. Um nou daar's altyd goed in hierdie lewe wat wil mag oor jou lewe het. Nou 1 Korintiërs 6 het ons nou gelees Maar Paulus kom letterlik in die volgende hoofstuk en hy sê die volgende oor hierdie hele ding van mag en die feit dat laat ons nie 'n slaaf moet wees en waarvan moet ons 'n slaaf wees en hy sê die volgende vers 7 ag 1 Korintiërs 7 vers 22 en onthou alhoewel jy 'n slaaf was toe die Here jou geroep het het jy 'n vrygemaakte van die Here geword en dan sê hy en omgekeerd as jy vry was toe jy geroep is het jy nou 'n slaaf van Christus geword Paulus kom eintlik baie eenvoudig en sê hy nou gaan altyd iets wees wat wil mag hy oor jou lewe en wat wil 'n wil het in jou lewe moenie 'n slaaf wees van die verkeerde goed nie maar as jy 'n slaaf moet wees van iets wees 'n slaaf van Jesus Christus en hy praat eintlik hier van diensbaarheid dien die Here dan moenie hierdie persoon of instansie jou hele lewe lank gaan dien en 'n slaaf wees daarvan. Maar wees 'n slaaf en dienaar van Christus. Laat hy mag het oor jou lewe. Laat hy sy wil oor jou lewe kom kom heers. Ge gee 'n kans vir dit in jou lewe. Wat laat hy die heerskappy oor jou lewe het dat jy kan hoor wat sy plan vir jou lewe is en wat sy plan vir jou finansies is en en hoe hy jou kan help om nie alhoewel jy partykeer moet skuld maak maar laat jy op 'n plek is waar dit vir die regte motief sal wees en ehm um, nie dat ons se slaaf word van sekere goed in ons lewens nie. Prakties wil ek vandag afsluit en vir jou sê maar hoe doen ons dit? Ek dink die eerste en is is herkenning. Is jy met die vraag vra, is ek 'n slaaf van skuld? Is hierdie ding besig om my lewe te onderdruk? as ek besig om om eh uh, heerskappy toe te laat in my lewe van enigiets anderste as wat as God in my lewe. Ehm um, erkenning is is altyd die eerste stap na, na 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 herstel in jou lewe. Waar jy is, ontdekking ehm um, is die tweede eene, is God se wil en plan vir jou finansies. Ontdek dit. Ontdek wat God sê in sy woord oor finansies. Ontdek gaan op hierdie ontdekkingsreis oor wat God se wil is vir jou in terme van skuld en wat hy vir jou sê, hoe gaan jy daarbey uitkom? Want ek glo dat God se groot begeerte is dat ons skuldvry sal leef, dat ons nie moet uh skuld hê in ons lewens nie, maar ek weet dit is nie altyd moontlik nie. Die feit is jy moet 'n huis hê, jy moet 'n kar hê by partykeer. Dit goed is deel van ons lewens. Maar weer eens die motief. Um beplanning is 'n volgende praktiese een. Um hoe beplan? Hoe, hoe kan jy jouself dalk in hierdie volgende season kom herposisioneer dat jy uit hierdie skuld uitkom dat jy nie hierdie pressure in jou lewe beleef van hierdie skuld en hierdie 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 mag wat oor jou lewe uh uh kom kom uitvoering gee nie. En dan toewyding. Luister die Here, wees toegewyd en getrou aan God se plan en aan God se wil. Jy weet baie keer begin ons met 'n ding, jy weet ons wil in die regte rigting beweeg en ons maak aanpassings, maar baie keer kan ons nie toegewyd bly nie uh virs toegewy en getrou aan die plan en baie keer moet jy dalk mense kry wat jou help in uit uit daai plek uitkom van skuld en aan laastens 'n belegging is belegging maak belegging in die regte plekke uh begin jou finansies te belê in dinge wat ewigheidswaarde het jy weet baie keer uh, sien ons dat ons finansies net so ge ingaan in die materiële dinge en hierdie goed op hierdie aarde. En Jesus het self gesê, moenie vir jou skatte hiermeekaar maak nie. Hy sê moenie dat dit die enigste fokus wees nie, maar maak seker dat jy belê in dinge wat ewigheidswaarde het. En daar's soveel goed in die kampus waar jy is en bedieninge waar jy kan belê en betrokke wees in. En, en buite die feit dat dit 'n beginsel vir ons is om in die koninkryk te belê, is daar baie plekke waar ons kan belê met ons finansies wat ewigheids woorde is. En jy sal nooit 'n slaaf wees van dit nie. Die feit is God se heerskappy kan dan uitvoering gee in ons lewens. Ek sluit af met 'n laaste skrif in Psalm 37 vers 21. Hy sê the wicked borrows but does not pay back. Of ek wil hom besê sometimes we struggle to pay back want die rente is so hoog. <laughs> en die terugbetalingsooreenkomste is net crazy. Jy gaan op 'n pad waar jy nooit daar uitkom nie. He say the wicked borrows but not by back but the righteous is generous and gives. En ek wie regtig uitdaag op dat mag ons fokus wees op 'n plek waar ons besef ons is hier geregtigheid van die Here en ons word gekenmerk as mense wat vrygewig is en wat gee op die regte plekke en wat gee vir die regte doel. Ehm um, en mag die Here jou help. Ek weet nie waar jy is in die journey van jou lewe nie, maar ek bid regtig dat die Here jou op 'n journey sal vat. As jy voel dat jy is vasgevang in hierdie dringende plek en skuld, jy weet nie reg om uit te kom nie, mag die Here jou wysheid gee. En ek seker af van as jy in jou kampus ehm uh, met iemand wil gesels, daar sal iemand wees wat jou help. Aan jou kampusleier toe, miskien is al mense wat Keen asseit rond om hierdie goed om uit dit uit te kom maar kom ons wees die geregtigheid van Here en die regverdiges van God wat gekenmerk word aan ons vrygewigheid en die feit dat ons uh, skuldvry wil leef in hierdie lewe. Kan ek saam met jou bid vir oggend? Here baie dankie vir hierdie wonderlike dag wat U vir ons gegee het dat ons aanlyn saam kan kuier en in U woord kan indel vir Jesus. Dankie dat ons vandag kan weet Here dat um en ons vrykom maak het Here dat u ons nie net kom vrymaak het in ons gees nie maar u hart is dat ons sal vry wees in elke area en dimensie van ons lewens ook in ons finansies Here en ek bid vandag spesifiek vir mense wat beleef dalk die druk en die angstigheid op hulle finansies en wat net dalk voel dat hierdie skuld wat op hulle is Vader en wat ons dalk baie keer gemaak het onnodig dat dit soveel pressure bring Here wil ek bid dat u vir ons sal kom wysheid gee om uit dit te kan beweeg, Here. Uit daai plek uit te kom van waar ons hierdie mag uh voel wat hier oor ons lewens kom kom onderdruk en kom pressure gee oor ons lewens, Here, dat U vir ons deur die Heilige Gees sal lei en baie keer met ons mense nader trek, maar dat ons 'n plansel hê, Vader. Ons sal ontdek wat U hart is vir ons finansies. 'n Plansel beraam om daar uit te kom en vry te kan wees in die naam van die Here. Here, ek bid vir elke persoon wat vandag som online kyk en wat regtig op 'n plek is van hopeloosheid dat U ons sal hoop gee en dat ons sal weet ons is nie alleen nie. Ons het 'n geestelike familie wat saam met ons omgee, wat vir ons kan raad gee. U woord sê in the counsel of many there is much wisdom. En Here, ek bid vandag dat mense sal wysheid bekom, wysheid sal vra en ook vir U sal vra vir goddelike wysheid in ons finansies, Here. Seën ons in ons finansies en help ons Here om die belangrike goed te adresseer in ons lewens voordat dit te dringend word en dalk te laat is. Ons sê vir dankie vir die leiding, dankie vir die leiding van die Heilige Gees en ook Here dat ons kan identifiseer met Christus wat ons kon vrymaak het in elke area van ons lewens. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.